geroep te word en geroep te wees in die onderwys. Ek is in die onderwys nou vir so 15 jaar en ek het net 2 jaar van na die jare op klas spandeer. So ek het net vir 2 jaar lank voor 'n groep leerders gestaan en klas gegee en dit was leerders wat begin het met of wat hulle matriek herhaal het. So hulle het nie goed genoeg gedoen op skool nie. En my ervaring was net dat die leerders sukkel te veel met die manier waarop ons dit benader het. En so toe begin ek om ander benaderings te gebruik en het sover groot sukses behaal. So ek is opgewonde om dit met julle te deel, my ervaring en net dit wat ek geleer het, spesifiek op die met betrekking tot Moodle. So ek moet ten minste net vir julle sê dat wat ek vandag gaan bespreek met julle is nie noodwendig opleiding met Moodle self nie. Ons sal so 'n bietjie in dit inkom, maar ek moet begin deur te besef dat meeste mense weet nie noodwendig wat is Moodle nie, hoe vergelyk dit met ander stelsels nie. So ek gaan dit nie vergelyk nie, ek gaan Moodle as 'n stelsel vir julle 'n bietjie ontvou en net bietjie oor aanlyn leer die benadering ook net praat. So ek hoop nie daar is baie mense hierso wat regtig teleurgesteld gaan wees omdat ek nie noodwendig in die gebruik van Moodle, die interne gebruik en die toepassing en oulike idees ensovoorts dalk nog nie daarby gaan kom nie. Ons sal verseker op 'n stadium daarby moet kom want ek is seker baie mense gaan belangstel in Moodle as 'n platform om te gebruik in hulle onderrig. So hoop ons gaan daarby uitkom. Vandag kom ek wys julle net wat is daar beskikbaar, wat kan mens met Moodle doen en hopelik sal dit julle honger maak om meer te leer. So ek gaan net gou met julle my skerm deel waar ek die aanbieding op het. Ek wil begin deur net gou vir julle die struktuur te verduidelik waar binne aanlyn onderrig eintlik sy lewe uitleef. As ons kyk na die gewone model van onderrig, is hierdie die twee groot faktore wat vir ons ruimte geskep het waarbinne leer geskied het. So ons kan byvoorbeeld 'n omgewing hê waar 'n leerder heeltemal by homself leer. So ons is dan nou heeltemal op hierdie as. So leerder leer heeltemal by homself en dis tipies selfstudie waar die leerder se materiaal na hom toe deur die pos kom of wie weet watter ander situasies daar kan wees, maar hierdie leerder leer hoofsaaklik net by homself. Dan kry jy die situasie waar die onderwyser is alleen die persoon wat oordrag van materiaal vir die leerder gee. Met ander woorde, leer geskied hoofsaaklik of dalk heeltemal net in die klaskamer. Nou nie een van daai twee is 'n ideaal nie. Dit is dit is baie goed as 'n leerder by homself kan leer, maar ideaalweg wil ons graag hierdie twee bymekaar bring en dit skep vir ons 'n wye ruimte. Hierdie is 'n eendimensionele ruimte waar dit net die leerder is en van sy blootstelling afhanklik is, maar die oomblik wat jy hom blootstel aan 'n onderwyser, het jy ewe skielik 'n tweedimensionele vlak wat oneindig ryker is as die eendimensionele vlak. So ideaalweg wil ons hierdie maksimeer. Ons wil soveel as moontlik van die leerders insette kry en soveel as moontlik van die onderwysers se bydraes bring om leer te laat geskied. So hierdie is die, kom ons noem die sweet spot, waar ons binne 'n klaskamer omgewing en buite die klaskamer omgewing leer, maar dis 'n gesamentlike poging tussen die leerder en die onderwyser. Nou wat ons kry is as ons nou nog 'n faktor kan bybring, nog ruimte kan skep wat kan bydra tot hierdie omgewing, dan het ons nou ewe skielik 'n driedimensionele ruimte. En net soos wat 'n eendimensionele ruimte of 'n tweedimensionele ruimte oneindig ryker is as 'n eendimensionele ruimte, is hierdie driedimensionele ruimte nou weer oneindig ryker as die tweedimensioneel. Nou, my ervaring is hoofsaaklik in hierdie area. Ek het vir die laaste 7 jaar hoofsaaklik heeltemal aanlyn onderrig
gedoen. Met ander woorde, ons het hoofsaaklik die leerder se bydraes en die aanlyn platform se bydraes gebruik. Sodat ons is op hierdie plek, so daarso het ons klaskamers, hierso het ons 'n platform. My muis gaan nou nie so mooi teken nie, maar hierso het ek 'n platform. En op hierdie platform het die leerder dan nou toegang tot sy materiaal, maar dit is basies selfstudie. Hoekom? Want ons het nie die onderwyser betrek nie. Dit is net 'n manier om hierdie leerder se leer aan hom voor te behou. Weereens, in daardie platform is ons tweedimensioneel. Ons het net hierdie twee. So die oomblik wat jy dan nou 'n onderwyser hierby betrek, maak jy nou weer hierdie ruimte oneindig ryker. So as ons net 'n onderwyser gehad het, of as ons net 'n aanlyn platform het en 'n leerder het, dan het ons aanlyn kursusse. As ons net 'n onderwyser het en leerders, dan het ons gewone klasse. Nou wat ons graag wil hê, is ons wil hierdie dinge betrek in 'n plek waar ons ideaal weer daai sweet spot kan kry in 'n driedimensionele ruimte, waar ons beide van die onderwyser se kundigheid, se ervaring, se passie kan bybring, die leerder se vermoë om te leer en die aanlyn platform se oneindige toepassing van leertegniek en metodes. En hierdie is wat ons op hierdie stadium geforseer word om te doen onder die omstandighede, wat 'n fantastiese geleentheid is vir ons as onderwysers om 'n nuwe ruimte te betree wat dalk oneindig ryker kan wees as die vorige ruimtes waarin ons was. Nou, ek wil bietjie net praat oor selfgerigte leer. So selfgerigte leer, julle sou baie hiervan deurgekom het nou onlangs, want dit is regtig waarin leerders hulle self nou bevind. Dus ons is in 'n situasie waar leerders moet van die huis af studeer. Hulle sit nou nie noodwendig voor 'n onderwyser nie, en selfs al sit hulle voor 'n onderwyser in 'n Zoom-klas, sit hulle kameras af, jy weet nie wat aan daai kant gebeur nie. So ons wil ideaalweg hierdie leerders, of dat ons leerders is gereed om selfverantwoordelikheid te vat vir hulle studies. Nou, hierdie is nie noodwendig teorie nie, hierdie is my oortuiging dat leer is die gevolg van 'n hele paar ander goeders, maar hier's 'n paar goedjies wat ons moet oordra vir 'n leerder. Die een ding wat ek moet oordra vir 'n leerder is dat ek het iets om te leer. Met ander woorde, ek is nie volleerd nie. Die volgende ding is, ek kan iets by jou leer. Met ander woorde, as 'n onderwyser moet ek die leerder kan oortuig, hoorie, maar jy kan iets by my leer. Ek het iets om vir jou te leer. Die derde ding is, ons moet die leerder oortuig dat jy kan leer. En dan ook moet ons die leerder kry om te wil leer. En finaal is al hierdie word gedemonstreer in jou eie hoe sê ons, attitude, jou eie voorstelling van leer, is ek leer ook. En so hierdie is nou 'n wonderlike geleentheid om vir ons studente te wys, dat hoorie, ons staan nie net hier voor jou en dra vir jou kennis oor nie. Ons is bereid om die nuwe wêreld wat ons betree, tydens hierdie geleentheid te gebruik om self ook te leer. Nou, as ons gaan kyk na dit beteken, as ek iets het om te leer, wil ek nuuskierigheid by 'n leerder kweek. As ek wil hê die leerder moet oortuig wees dat hy iets by my kan leer, dan moet ek vertroue by hom kweek. As ek wil hê die leerder moet kan besef dat hy kan leer, wil ek graag hom oortuig dat hy die vermoë om te leer. Verskoon my spelling daar. En dan moet ek ook belangstelling by hom moet kweek, want ek wil graag hê hy moet wil leer. Nou al hierdie goeders, elkeen van hierdie aspekte is veranderlik is. En dit is veranderlik is waarby ek 'n bydrae kan maak. Verskoon net myself vanaf sit. Ek kan 'n bydrae maak. En hoe meer beheer ek oor elkeen van hierdie 4 aspekte kan kry, hoe meer kan ek selfgerigte leer beïnvloed. En dit is nou wat die aanlyn platform baie hulp sal maak, want dit skep vir ons 'n nuwe ruimte waarby ons hierdie dinge kan kweek. My seentjie, ons het 'n skaakakademie, ek gaan nou 'n bietjie vir julle van die goed daar wys, maar ons het 'n skaakakademie en ek het nou al 'n paar keer my seentjie probeer skaak leer en hy leer, maar hy wil nie.
Hy stel nie belang nie. En toe maak ek vir hom video's. Hy sal dieselfde persoon wat die kennis vir hom oordra, maar hy is bereid om 'n videoetjie te kyk. Nou, ek weet nie of hy nie van my daarvan hou as ek vir hom iets leer nie, ek raak dalk te ongeduldig of wat ook al die situasie is, maar 'n videoetjie werk vir hom. So daar is net 'n ander dinamiek wanneer ons met vandag se kinders werk, dat hierdie omgewing, aanlyn omgewing, tegnologie, is regtig vir hulle 'n wonderlike geleentheid om te leer. Kom ons kyk bietjie na die na medium van kommunikasie in oordrag. In onderrig. Nou, as 'n onderwyser is een van jou hoofrolle is as 'n medium van kommunikasie. Jy het ten minste 3 aspekte waarop jy kennis, inligting, inligting wil oordra van jou af na die leerder toe. So, die eerste een is admin. As 'n onderwyser, of as jy nou in 'n registerklas staan, of dit nou is om huiswerk oor te dra, of net die administrasie van onderrig, jy het 'n sekere mate van verantwoordelikheid om daardie admin oor te dra vir die leerder. Nou, daar is hoofsaaklik 3 maniere of kommunikasie mediums wat jy kan gebruik. Is eerste net as onderwyser staan en dra jy dit voor. Jy gee dit oor, hulle skryf dit in hulle huiswerkboekies, wat ook al. Alternatiefelik kan ons e-pos gebruik. So ons kan e-pos gebruik om vir die leerders met leerdersouers te kommunikeer en met hulle te kommunikeer, of ons kan 'n platform gebruik. Nou, julle sal sien op die einde wat ek net hier vir julle wil demonstreer, is net hoe waardevol 'n platform soos Moodle vir 'n skool kan wees. Ons sal 'n bietjie praat oor die toepassing met onderwysers self, maar ek dink die ding wat ek van die begin af moet noem, is Moodle is nie soos Google Classrooms nie. Ons gaan regtig dieper daarna kyk, maar Moodle is hoofsaaklik 'n site-wide toepassing. Dit is iets wat julle wat jou skool sal moet inbring, en ek is seker hier is van die mense hier vandag wat by skole is wat wel Moodle het, en julle sal dalk meer baat vind by Moodle opleiding waar ons bietjie dieper ingaan met wat met sekere goed wat ek met Moodle kan doen. Vandag gaan ek net bietjie meer vir jou die doeltreffendheid van Moodle as 'n platform wys. So admin is die een ding wat Moodle of enige aanlyn platform regtig ideaal maak om met leerders en onderwysers te kommunikeer, leerders en ouers te kommunikeer. En een rede hoekom is want e-pos is regtig baie moeilik om te organiseer. Terwyl op 'n platform is hoofsaaklik 'n database, en wanneer jy met 'n database werk, het jy 'n manier om goeders baie mooi te organiseer. Die tweede ding is natuurlik die leeroordrag. Die inhoud wat jy graag vir die leerders wil oordra, of die leer ten minste, wat jy vir die leerder wil oordra. Nou weer eens, daar is drie maniere hoe ons dit kan doen. Die onderwyser wat voor in die klas staan en die klas aanbied, natuurlik, en dan kan jy 'n handboek gebruik, wat, kom ons sê maar, jy studeer deur die pos, leerder kry sy handboek en leer deur daai medium. Of natuurlik kan jy 'n platform gebruik. En weer eens, die wonderlike ding van 'n platform is net die rykdom van maniere hoe jy dit kan toepas, terwyl 'n onderwyser dit gaan nou oor die onderwyser se manier om die kinders te kan behou tydens 'n les, om regtig doeltreffend die leerders se aandag te hou. So in 'n platform is daar baie ander oulike maniere waar mens dit mee kan doen. En dan finaal die assessering. Assessering is weer eens een van daardie mediums wat ons wil gebruik om die leerder se potensiaal of sy kundigheid, sy kennis, sy bemeestering van die werk te toets. En hierso het ons nou net 2 opsies. Dis of die onderwyser wat vir die leerder 'n toets opstel, die toets laat skryf, die toetsmerk. Alles gaan rondom die onderwyser. Maar wat fantasties is van 'n aanlyn platform is dit die onderwyser stel nog steeds die assessering op, maar dit is waar dit stop. Die res van die meganiese werk wat jy moet doen om te merk ensovoorts kan die platform doen. En ek gaan 'n bietjie later net met julle deel van 'n voorbeeld of 'n toepassing waar ons verskriklik baie werk en geld spaar wanneer ons hierdie toepas.
Nou, wat is Moodle? So as ons net so 'n bietjie ons gaan net so 'n bietjie praat oor wat is Moodle en mense kan dit dalk 'n bietjie vergelyk met van die ander opsies of platforms wat daar is, maar Moodle is hoofsaaklik 'n LMS. So LMS staan vir 'n Learning Management System. So dit is 'n stelsel wat gebruik word om die om leer te bestuur. So ek dink aan die einde van hierdie sal julle regtig 'n mooi verstaan hê van wat Moodle is. Maar vir 'n onderwyser wat Moodle is spesifiek vir onderwyser, dit is 'n instrument. So dit is 'n instrument waarmee jy die leer van jou leerders kan bestuur. Jy kan dit op 'n baie sistematiese manier vir die leerders voorlê en is 'n baie praktiese manier om op die ouene die leerinhoud te organiseer. Nou, as ek dit in die eenvoudigste taal kan sê, is dis eintlik, hoe dit vir my voorkom, is dis eintlik jou eie interaktiewe webwerf. Jou eie interaktiewe webwerf. Interaktief beteken dat dit is nie net 'n dit vereis van die gebruiker om te reageer op wat hy sien. Byvoorbeeld, hy kan antwoorde insleutel, hy kry reaksie terug, hy kan goed speel en hy kan dit stop. So dis interaktief. En dan wat dit verskriklik kragtig maak vir iemand soos ek wat aan die bestuur van die leerders werk en met die admin werk, dit is 'n databasis. En ek dink meeste mense verstaan nie regtig hoe waardevol 'n databasis is nie. 'n Databasis gee jou verskriklik baie mag en vermoë om informasie te manipuleer en te gebruik in jou guns. En dit spaar verskriklik baie tyd dat jy 'n databasis alles in een het. So as ek na elkeen van hierdie, as ek net bietjie meer kan sê oor elkeen van hierdie, die eerste ding is die databasis. As ek nou sê dit is 'n databasis, die eerste ding wat dit beteken is dat ek kan inligting bestuur. So ek kan besluit watse inligting wil ek van elke leerder op my stelsel hê, en daai inligting kan baie goed beskerm word. Ek kan daar's 'n klomp goeders wat ek kan doen met byvoorbeeld die punte wat die leerder het. Ek kan dit laat uitstuur elke week, kan onderwysers sien daar is 'n hand wat opgesteek word. Ek net gesien. Ek weet nie of ek kan vrae beantwoord tydens die sessie nie, want ek kan nie die vrae sien. Ja, Pieter, jy kan, as jy 'n vraag het, sit dit in die Q&A. En dan ek en Pieter lees dit so deur die loop van die sessie, en dan as dit iets is wat ek kan antwoord tydens die sessie, sal hy dit doen, andersins na afloop het ons 'n paar. Maar dit is moeilik om op die raised hands te reageer. Baie dankie julle. As ek verskoon na onderbreking. Daar's hy. So die feit dat dit 'n database is, beteken maar net ek kan baie goed die data bestuur en ek kan baie met daardie data doen. So byvoorbeeld ons kan weekliks vir ons ouers uitstuur wat die leerders hierdie week gedoen het. Ek kan weekliks sien wat my onderwysers uitgestuur het. So daar's baie wat jy met 'n database kan doen. En daai inligting is ook dan nou waardevol later vir ander tipe goed soos bemarking en so voort. Nou die tweede ding is wat ek wou noem wat vir my waardevol is die kodering. Daar is net so baie wat mens kan doen as jy bietjie kan kodeer. En ek bedoel nie noodwendig hierdie is moeilike goed nie. Ek bedoel byvoorbeeld eenvoudige wiskunde sommetjies. So ek kan een sommetjie skep wat sê x plus y is gelyk aan en elke keer as die student dit doen, dan is dit 1 plus 2 of 3 plus 6. So ek skep een vraag en dit het die vermoë om 'n klomp vrae te genereer. En dit hang maar af hoe jy dit wil toepas, maar daar's baie ander goeders wat nou weer nie noodwendig deel is van Moodle nie, maar wat jy binne Moodle kan gebruik. Die kodering is wat hierdie baie ryk maak, want jy kan, mense praat van gamification. Jy kan 'n speletjie van leer maak. Jy kan speletjies in jou kursusse intrek en ek sal so een of twee van dit wys wat my onderwysers doen. Dis nie baie kompleks nie, is baie eenvoudig.
om dit te doen, maar dis iets wat jy kan doen. Dis nou weer iets wat jy nie noodwendig as 'n onderwyser in jou klas kan doen nie. As jy nie so 'n portaal het of toegang tot 'n aanlyn platform het nie. Dan die elektroniese assessering, en hierdie is wat wonderlik is vir my die slegste ding van onderwys. Ek haat dit regtig, ek hou niks van nie, is merk. Ek hou nie van merk nie. Ek weet nie hoe baie van julle daar is wat ook nie van merk hou nie, maar ek hou nie van merk nie. En dis nou wat wonderlik is van elektroniese assessering is rekenaars het regtig die vermoë om baie van die goed, natuurlik nie al die opstelle nie al die lang vrae nie, maar baie van die goed kan ons met elektroniese assessering baie vinnig merk. Een voorbeeld wat ek vinnig kan noem en ek gaan meer daarvan sê is, ons het Vrydag het ons vir die Universiteit van Pretoria het ons vir hulle 'n vraag geskryf, 'n geprogrammeerde vraag. Dit het my omtrent so 5 ure gevat om te programmeer, so 'n bietjie meer. En die skool of die universiteit, dit was vir hulle finansiële rekeningkunde, het dit toegepas. Hulle het dit gebruik. Dit was 'n vraag waar die leerders antwoorde moes intik, maar hy moes kon opvolg. As ek die verkeerde antwoord hier gebruik het, moes hy kon opvolg dat die totaal nog steeds reg is. So in hierdie spesifieke voorbeeld het hulle dit op die einde gedoen. Dit was die eerste keer wat hulle dit gedoen het, so daar was 'n hele paar tegniese probleme, maar op die einde het hulle 450 leerders se 'n klastoets laat skryf wat vir universiteit vlak tel daardie klastoets, so dis 'n formele assessering, maar 450 leerders het daardie toets geskryf. Hy was onmiddellik gemerk, met ander woorde onmiddellik het die leerder terugvoer gehad. Dit was opvolgmerk en toe het ek net vir die dametjie gevra om vir my net te sê min of meer wat was die gewone proses? Sy sê die gewone proses het hulle 2 tot 3 weke gevat om te merk. Dit het hulle ten minste 5 tot 6.000 rand gekos om die merkers te betaal en die proses waardeur dit moes gaan is wat hulle 2 weke gevat het ons binne 'n halfuur na die toets afgelê is, kon ons voltooi. So dit wat jy kan doen met elektroniese assessering is ongelooflik. Dit bevry jou net finansiëel en met tyd om soveel meer te doen met jou tyd en jou geleenthede wat jy as onderwyser het. Nou natuurlik, daar is kostes betrokke, dit kos jou daai tyd, dalk moet mens bietjie programmering leer. As jy dit nie wil leer nie, dan kan iemand kry om vir jou die goed te programmeer. Dit kos jou nou bietjie, maar in die langtermyn spaar jy spaar tyd, en as jou skool bereid is om kostes by te dra, dan kan hulle ook in die langtermyn spaar. En dan finaalweg wat Moodle verskriklik hulpsaam maak, dit is in HTML. Wat ek maar net daarby bedoel, is dat dit kan op regtig enige slim toestel werk. Universeel kan dit op meeste rekenaars, meeste slimfone, meeste tablette, het nie 'n probleem om Moodle te gebruik nie. So, dis soos ek sê, dis jou eie interaktiewe webblad. Nou hier is wel een ding wat ek dink vir meeste mense dalk 'n probleem sou wees, is Moodle is nie 'n stelsel wat jy as onderwyser kan gebruik as jou skool iets anders gebruik nie. En ek sê dit omdat Moodle is 'n webwerf. Dis basies 'n webwerf. So nie tensy jy as onderwyser dalk jou eie webwerf wil skep waar jy sê nou maar wiskunde as 'n vak op het en jy as persoon bied wiskunde aan ensovoorts. Jy het nou 'n klomp goeders wat jy wil aanbied. Hierdie is 'n toepassing wat die skool as 'n stelsel het. So as ek sê site-wide, bedoel ek die skool moet dit gebruik. Dis nie soos wat Google Classrooms is, waar jy dalk besluit, maar ek gaan hierdie gebruik om my klas te bestuur. Dit het niks met die skool te doen nie. Jy kan jou eie, jy kan dit gebruik op die manier wat jy wil. Jou leerders het net 'n Google rekening nodig en jy kan dit gebruik. Vir Moodle, as ons kyk na die stelsel in geheel, het jy 'n Moodle, en ek gaan die Engels gebruik hier so net om sodat ek nie oor my woorde self val nie, maar dis ook die woorde wat jy sal sien wanneer jy op 'n Moodle installasie is. So eerstens word Moodle geïnstalleer op 'n bediener. So Moodle word geïnstalleer
op 'n bediener. Dis nie iets wat jy offline op jou rekenaar installeer nie. Dit is nie iets wat jy kan, daar is installasies waar jy sommer jou eie vak kan gaan skep en jy kan laat jy kan jou leerders daar gaan byvoeg, jy kan bietjie daar gaan speel. Maar as jy werklik Moodle wil gebruik, word dit geïnstalleer op 'n bediener. Met ander woorde, jy gaan hosting moet betaal. En dit hoef nie duur te wees nie. Ons het 'n aanlyn skool. Ek kan dit nie sien nie, maar Elroy Academy, ons het 'n aanlyn skool en met kleiner getalle het ons omtrent so R150 'n maand betaal, maar dit kan natuurlik heel wat meer wees. Maar dis die eerste ding. Dit word as 'n webwerf geïnstalleer en daarom het mense administrator. So die administrator is die persoon wat in die agtergrond van Moodle die administrasie hanteer. Byvoorbeeld, dit is iemand wat die kursusse skep. Dit is iemand wat die gebruikers oplaai, soos teachers en studente en hulle binne kursusse plaas. Dis iemand wat funksionaliteit van die webblad beheer. Watter taal is die hooftaal? Wat is die uitleg van die ding? Hoe lyk die kursus? Nou as mens nie iemand het wat daai gedeelte is redelik tegnies. Jy het nie nodig om te kodeer nie, maar jy gaan goed moet wees met 'n rekenaar. Jy gaan redelik baie moeite moet doen as jy die administrator wil wees om 'n Moodle webwerf goed te administreer. Nou dit is nie verskriklik moeilik nie. Enigiemand met 'n goeie tegniese kennis sal dit kan doen. Ek sou definitief voorstel dat jy met iemand, as jy belangstel om 'n administrator te wees, om 'n installasie te doen, miskien is hier dalk mense van skole wat soos die IT persoon by 'n skool, verseker, dit is glad nie so moeilik nie, jy sal dit kan doen, dit sal jou baie koste spaar as jy dit self kan doen, want dit is gewoonlik wat mense wat dit vir jou host, gaan vir jou gewoonlik die administrator wees, en hulle sal gewoonlik daardie nitty-gritty goed wat in die agtergrond gebeur administreer. En dit is maar werk en is onkostes natuurlik. Maar dit is regtig nie so moeilik nie. Meeste onderwysers sal dalk nie gerieflik wees met om die administrator te wees nie, maar wanneer jy nou 'n administrator is, skep jy byvoorbeeld vakke. Nou binne 'n vak, as jy nou 'n vak geskep het, gaan jy ook gebruikers skep, wat nou gebruiker is maar net iemand wat toegang het tot jou webwerf, en sodra jy toegang het tot jou webwerf, kan jy hom nou in vakke gaan voeg. Nou wanneer jy iemand in 'n vak voeg, het hy gewoonlik 'n rol. So jy het onderwyserrolle en jy het 'n studenterol. Nou onderwyser het die vermoë om die kursus wat geskep is te redigeer, te skep, die inhoud te skep. En die inhoud bestaan hoofsaaklik uit wat Moodle noem, soos in die content, wat Moodle noem resources en activities. So ek sal nou 'n hele paar voorbeelde vir julle dalk wys met toepassings wat ek persoonlik doen. En dan sal julle dalk 'n idee kry van wat ek bedoel met resources en activities. As jy nou 'n student bygevoeg is die idee dat 'n student word binne 'n vak gevoeg en hoofsaaklik die interaksie wat die leerder het. Dus hy kan natuurlik die resources kan hy sien, dit wat jy opgelaai het, hy kan sien en hy kan dit sien in 'n sistematiese manier soos wat jy dit opgelaai het. Daar's baie beperkings en oulike goed wat jy kan doen om seker te maak dat die student dalk nie te ver vooruit gaan nie of dat sekere goed toe is totdat hy sekere ander goed gedoen het. Daar's baie wat mens kan doen. Dit kan baie kompleks wees, maar dit kan ook baie eenvoudig wees. Maar wanneer dit kom by die aktiwiteite, is daar natuurlik studente doen inhandigings. They interact met wat vir hulle gewys word. So nou wil ek net graag vir julle 'n paar demonstrasies doen. Ek wil net my tyd ophou. Okay, so eerstens gaan ek graag vir julle wil wys net Elroy Academy, dis ons skool. So Elroy Academy is hoofsaaklik, dis nie 'n skool waarby ek voltyds is en wat ek bestuur. Elroy Academy is hoofsaaklik 'n platform waar ons
die leerders se materiaal word vir die leerder gegee. Hy kry of 'n studiegids. So jy het verskillende maniere hoe jy 'n platform kan gebruik. Dit kan of hoofsaaklik 'n admin portaal wees waar jy net kommunikeer met die leerder, of dit kan heeltemal 'n aanlyn portaal wees waar daar amper niks interaksie is tussen die leerder en die onderwyser nie. Dit is net materiaal, video's ensovoorts, maar is niks interaksie nie. Of dit kan nou 'n vermenging met die twee wees, waar die admin bestuur word, materiaal word vir hom voorgelê, maar daar is ook interaksie tussen die leerder en die student. Nou ons by Elroy doen ons dit hoofsaaklik dit is hoofsaaklik selfstudie, maar ons probeer om die onderwyser soveel as moontlik betrokke te maak by die leerder se studies. Nou, dis wil ek maar net vir julle 'n voorbeeld gee van hoe ons dit byvoorbeeld by Elroy toepas. So hierso het ek nou my kursus, julle sien hom van 'n administratiewe perspektief, so dit lyk bietjie kompleks, is bietjie eenvoudiger van 'n onderwyser of van die leerder se perspektief. Ek het nou 'n klomp kursusse waarby ek as administrateur bygevoeg is, en hier sal julle dit die kodname daarvoor kan sien. So Pieter, sorry man, ons sien nou net jou PowerPoint. Okay, skus. Kom ek, dankie dat jy dit vir my sien. Nou sê, is dit beter? Ja, dankie. Skus, dankie Johan. So wat jy hierso sien is maar net 'n voorbeeld van 'n toepassing. So hierdie is Elroy se installasie. So ek gaan net 'n paar goedjies hierso vir julle wys en dan gaan ek al vir julle net 'n heeltemal vars installasie wys en hoe eenvoudig is dit om net te begin. So die voorbeeld wat ek vir julle wil wys is ons gebruik dit op twee maniere. Ons het leerder assesseringskursusse en ons het instansie assesseringskursusse. So een ding wat ons doen is ons verkoop assesserings. En wanneer ons assesserings verkoop, maak ons seker dat daardie assesserings nie vroegtydig uitgaan na die instansies wat by ons toetse en eksamens koop nie. Nou ons doen dit met hierdie portaal. So ek kan beheer uitoefen. So met ander woorde, dit is heeltemal, kom ek wys dalk vir julle 'n voorbeeld. Dit is heeltemal 'n kommunikasie 'n admin portaal, want daar's niks wat die mense van hulle kant af hoef terug te stuur vir my nie, maar soos julle kan sien, as daar 'n taak is wat beskikbaar is hy net op 'n sekere stadium beskikbaar. So hierdie byvoorbeeld is toe tot in die derde kwartaal, niemand kan dit oopmaak voor die tyd nie. So hierdie is iets waar daar's geen interaksie van my kant of van die kliënt se kant af nie. Net soos wat die goed oopmaak, maak hulle dit oop en kan hulle dit aflaai. Hulle hoef niks weer op te laai nie, en van my kant, ek hoef niks op te laai nie. Ek bestuur net die vraestelle aan die agterkant. Maar dis nie noodwendig hoe julle dit gaan toepas nie, maar dis die een manier hoe ons Moodle gebruik. Die ander manier is spesifiek, en ek wil juist vir julle toerisme wys. En die rede hoekom ek vir julle toerisme wil wys, is want my toerisme juffrou sê altyd vir my, sy is in die verkeerde era gebore. Sy voel sy is tegnologies gestrem, en tog sy is glad nie gerieflik met tegnologie nie, en tog doen sy fantasties wanneer dit kom by die platform. So hier is nou net 'n voorbeeld van hoe ons dit gebruik. Op die portaal is daar 'n plekkie waar ons aankondigings weekliks vir leerders stuur. Dit is 'n plekkie waar leerders kan vra en hulle vrae word beantwoord deur die ander leerders of deur die onderwyser. Ons het 'n manier om klasse aan te bied, amper soos met Zoom, maar waar ons aanlyn daai leerder ondersteun. So hy het ook soos wat met Zoom kan jy jou video deel ensovoorts. En hy het 'n witbord, jy kan jou presentations oplaai, en dan het ons nou verskillende dele. So ons het 'n gedeelte waar die leerder sy jaarprogram en sy assesseringsprogram kan aflaai, hulpbronne soos handboeke ensovoorts, en dan het ons 'n plek waar hulle assesserings doen. So die leerder
gaan nou letterlik, ek dink vandag het hulle Afrikaans geskryf, so hy het op sy Afrikaanse vraestel geklik, hy het hom oopgemaak en daai vraestel is net vir 1 uur en 10 minute beskikbaar en hy moet hom binne daai tyd voltooi. Nou, as hy klaar voltooi het, dan handig hy hom vir ons in. Ons leerders skryf hulle toetse en eksamens op papier. Hy handig hom vir ons in hierso en dan kan ons aanlyn hom merk. Nou, ek kan nie deur alles vir julle wys nie, ons het nie tyd nie, maar net vir julle wys min of meer hoe ons bestuur letterlik die SPA proses hierso en ons het 'n baie goeie, dit is 'n baie effektiewe, ons het natuurlik onreëlmatighede en ons hanteer daai onreëlmatighede baie streng en omdat ons dit streng hanteer, het ons min onreëlmatighede. En is maklik om hulle op te tel. Maar wat ek wel vir julle wil wys is hier so 'n voorbeeld van waar die onderwyser byvoorbeeld speletjies gebruik. En as eenvoudige speletjies baie maklik om te maak. Ek wil net 'n voorbeeld gee van toerisme. Verskoon is nou in Engels, ons leerders is hoofsaaklik in Engels. Ek kan nie onthou wat 'n tipe speletjie hierdie is nie, maar kom ons kyk. Hierdie is 'n voorbeeld van Who Wants to be a Millionaire. So jy's 'n vraagie, jy het 3 opsies en jy kan nou klim daar is in totaal gaan daar 15 vrae wees en jy kan op die ou ende, wat is daai 150.000, wel, nie regtig geld nie, maar dit is 'n speletjie, dis die goal, ons wil 150.000 wen. En dan kan jy die regte antwoord kies. Jy kan sê 50-50, in hierdie geval gaan jy nou net een wegvat, phone 'n vriend, dan gaan jy vir jou opsit, wat stel jou vriend voor dit is, en jy gaan nou moet besluit, glo jy hom of nie, wat sê die gehoor, ek gaan weer persentasie gee van wat die gehoor sê, nou dit is alles maar net rekenaar gegenereerde goeders, maar dis nou 'n voorbeeld, dan is daar goeders soos hangman, blokkie raaisels ensovoorts, en dit is regtig eenvoudig om dit te maak, jy het net 'n databank van vrae nodig. Dis maar net 'n eenvoudige voorbeeld wat ek wou wys en die rede hoekom ek dit wou wys is spesifiek vir hierdie vak. Dis regtig omdat die juffrou voel sy is nie tegnologies sterk nie. Jy het nie nodig om noodwendig tegnologies sterk te wees nie, maar jy gaan 'n paar goedjies moet leer en soos wat jy leer, gaan jy net sien wel daar's regtig oulike goed wat mens kan doen. Ja, dan wil ek graag vir julle die wiskunde kursus wys. Voorbeeld van 'n wiskunde kursus. Die rede hoekom ek hierdie wil wys is want daar bestaan soms vakke en temas waarvoor Moodle nie heeltemal alles het wat jy noodwendig nodig het nie. So byvoorbeeld daar's 'n platform My Open Maths wat verskriklik oulik is. Dis My Open Maths waar binne ons die vraag gekodeer het wat opvolgmerk kan doen. Maar My Open Maths is nie 'n Moodle, is nie deel van Moodle nie. Maar wat dit wel is dis 'n eksterne 'n program wat mense noem dit API, wat met 'n API met Moodle kan praat. En wat dit beteken is dat mens kan met My Open Math kan jy vrae kodeer en jy kan dit in Moodle gebruik. En dis wat Moodle so kragtig maak. Moodle is 'n open source stelsel, met ander woorde hy's gratis om te installeer. Jy kan dit gratis laat installeer en omdat hy open source is, word daar gereeld nuwe goed vir hom geskep. Daar's gereeld nuwe plugins, daar's gereeld ander platforms wat geskep word en hulle integreer met hierdie platform. So soos wat mense rondspeel en rondkyk, kry jy verskriklike oulike goeders. So hier is 'n voorbeeld waar ons Moodle gebruik het om 'n kursus te skep. En in hierdie kursus het ons, ek gaan nou 'n voorbeeld hierso, ek het nou sommer enigiets oopgemaak. Hoe ons dit hier gebruik is, hierso wil ons die inhoud vir die leerder oordra. So ons noem dit 'n aanlyn kursus, met ander woorde, in plaas van 'n handboek gebruik jy hierdie. So daar het ons 'n les, en in die lesie het ons 'n video gemaak, met die werk verduidelik. Daar's notas, die leerder kan kies of hy wil die notas lees of hy wil die video kyk. En as hy dan nou aanbeweeg na die volgende gedeelte in sy les toe,
dan maak dit nou die My Open Math platform oop. En hierdie was nou net 'n voorbeeld dat Moodle hoef nie alleen gebruik te word nie. Jy kan allerlei goed soos Google Drive, 'n klomp goed binne in hom gebruik, en omdat hy met API's kan werk, kan jy die inligting wat My Open Math byvoorbeeld gaan stoor, kan jy gaan stoor in Moodle. So die punt wat die leerder hier kry, gaan Moodle in sy database stoor of in sy punteboek stoor. Nou, ek wil weer eens, ons het nie te veel tyd om regtig in diepte met al hierdie te gaan nie, maar hierdie is nou 'n voorbeeld van 'n toetsie wat jy kan doen. Hy tel 14 punte, die leerder moet kies watter antwoord is korrek. As hy hom verkeerd het, merk hy hom onmiddellik verkeerd, en jy kan die antwoord sien, okay, hy moes anders omgewees het, en dan kan jy sê, okay, ek wil nog so 'n sommetjie probeer, en skep hy vir jou 'n nuwe sommetjie, en jy kan weer kies hoe om jy dit wil hê. Nou, My Open Math is 'n verskriklike oulike program, baie kragtig vir wiskunde, wetenskap en 'n paar ander toepassings soos rekeningkunde, waar ons dit nou vir IP gebruik het om regtige kredietwaardige assesserings te skep. Dan wil ek gou vir julle 'n voorbeeld hierso wys. So ek persoonlik, ek en my vrou het 'n skaakakademie. So ons het 'n akademie waar ons afrigters na laerskole toe stuur, en so ons kry die afrigters en ons het 'n skaakboekie geskryf, en in hierdie skaakboekie gaan hulle deur 'n kurrikulum, en ons het 'n afrigter wat dan na die skool toe gaan en vir die kinders by die skool skaak leer. So dis laerskool, 'n laerskool toepassing, waar Elroy Academy is hoofsaaklik hoërskool. En Moodle vir die hoërskool is regtig fantasties. Natuurlik met aanlyn, wat ook al aanlyn benadering mens gebruik. Die aanlyn is 'n stuk gereedskap wat jy in 'n leerder se hande sit. Dit is in die onderwyser se hande en is in die leerder se hande, maar dit net soos enige leer, dit is regtig afhanklik dat daardie leerder verantwoordelikheid vat, dat hy dit wat jy vir hom gedoen het, vir hom beskikbaar maak, dat hy dit goed benut. Nou, vir 'n hoërskoolkind is dit soms bietjie makliker as vir 'n laerskoolkind. So mens moet regtig kreatief wees vir laerskoolkinders, en hierdie is 'n nuwe ruimte vir ons, want met die lockdown kan ons afrigters nie meer na skole toe gaan nie. En die ouers het regtig gevra, is nou nie iets wat ons kan doen nie. So ons het nou letterlik hierdie naweek het ons besluit, wel, kom ons probeer dit. Kom ons probeer, ons skep ek noem dit nou 'n extramurals online. Hoopelik is daar ander mense wat graag sal belangstel om vir hulle ook dalk op hierdie portaal kursusse te skep vir hulle leerders wat sê nou maar musiek doen, of ek weet nie wat anders nou daar kan wees nie, maar ons gaan dit probeer verskaak. So ek wil net gou vir julle baie vinnig wys waar ek 'n stelsel het. So ek gaan nou aanneem dat jy nie noodwendig die stelsel gaan installeer nie. Die installering is regtig 'n tegniese aspek. Dit is daar is maniere om dit redelik maklik te doen. So daar mense is wat belangstel om dit te wil probeer. Kan julle my dalk op 'n manier kontak, en ek kan julle help om 'n installasie te doen, maar selfs al kan jy die installasie maklik genoeg doen, die administrasie aan die agterkant is bietjie tegnies, so jy gaan daarvoor aangelê en opgelei moet word, as jy nie ure en ure wil sukkel om dit self te doen nie. So ek gaan aanneem dat jy is dalk in 'n situasie waar julle as skool dit dalk oorweeg om dit te doen, en jy as onderwyser wil net bietjie sien, wel, wat gaan dit van my behels? So ek wil vinnig vir julle net wys hoe om 'n kursus te skep en baie vinnig inhoud in daai kursus in te bring. So die toepassings is eindeloos, so ek kan nie elke moontlike toepassing vir julle wys nie, maar kom ek wys net vir julle 'n bietjie van wat dit behels. So hierso het ek nou 'n kursus. Hierdie is 'n vars installasie. Dit is hoe hy gaan lyk daar, soos jy kan sien hierso. Ek het 'n paar wat ek dalk vir julle kan wys. Hierso is 'n voorbeeld van Elroy se Elroy se webblad is hierso, en dan het ek nou onlangs nog 'n installasie gedoen vir 'n instansie wat dit net in Afrikaans doen, en soos julle kan sien, hierso is alles in Afrikaans, so daar is 'n manier om net die Afrikaanse taal oor te laai. Dit is nie volledig nie, so ek dink die Afrikaanse taal is net so 14%
vertaal, en dan as daar goeders is soos julle hierso daar kan sien, timeline. Hierdie gaan ek moet in die agtergrond gaan die administrateur daai moet vertaal. So mens stel bietjie woordjies op en dan moet jy dit so mettertyd vertaal. So dit kan in Afrikaans beskikbaar wees. Ek is een van my groot passies is die Bybel. Ek is baie lief vir die Bybel en onder die lockdown is dit nou maar net 'n realiteit dat ons kan nie kerk hou nie, ons kan nie Bybelstudies hou met ons vriende nie. So ek het 'n installasie gemaak waar ons Bybelstudies doen. So ek het nog 'n installasie gemaak en dit is net oulik. Dit was heel eenvoudig. Dit vat my nie baie tyd nie. Ek ken die agtergrond redelik goed en ons het 'n portaal waar ek saam met ander van my belangstellendes saam rondom die woord van God kan dit studeer en ons kan verskillende tipe kursusse skep vir dit. So ek wil net daai vinnig as 'n voorbeeld gewys het en dan hierso vir julle wys hoe 'n vars installasie lyk. So dis hoe hy lyk. Daar's nou baie maniere hoe jy hierdie kan mooi maak, jou logos en sovoorts opsit. En nou wil ek 'n nuwe kursus skep. So ek wys julle gou hoe lyk dit. So ek sê add a new course. Ek wil nou begin. Dis nou een van die klassies. Ons wil chess course. Ek weet nie wat is fout nie. Ek weet nie of ander die res van julle dit ook ervaar nie, maar Google Chrome het 'n groot delay in sy ten minste op my rekenaar. Wanneer ek iets probeer intik en die chess course vir hier, die kort naampie is maar net in die breadcrumb. Ons noem hierdie die breadcrumb trail. So die kort naampie is maar net wat daar in die breadcrumb trail gaan wys sodat dit nou nie so 'n lang naam is hierbo nie. Okay, ek gaan hierdie is course category. Kan vir nou kan jy meeste van hierdie goeders is nie so belangrik nie. Ek gaan sê hierdie kursus wil ek hê moet op die 1 Junie begin. Die meeste van wat ons gaan skep is ons gaan 'n vak skep wat 1 Januarie gaan begin en sê nou maar 30 November gaan klaarmaak. Sê en hierso is ek wil 'n prentjie vir my kursus inlaai. Nou 'n plekkie waar jy vir jou oulike prentjies kan gaan kry wat gratis en wettiglik gratis is pixabay.com. Miskien wil jy dit gou neerskryf. Pixabay.com is royalty free images, baie mooi oulike prentjies. So hierso gaan ek prentjie wat ek gaan intrek daar. Ek het nou al kom kyk vir 'n prentjie vir kinders daarso. Okay, ek gaan hom download. Ek is nie 'n robot nie. Daar is hy. En so nou dat ek hom gedownload het, as ek nou terug gaan, ekskuus, ek kan nie. Okay. As ek nou hier is, kan ek letterlik net hierdie vat, dit daar intrek, laat val. En dan is my prentjie daar, en dan wil ek 'n formaat kies. Nou, die verskillende formate, sal jy sien, jy het 'n single activity formaat, so as ek nou net terug gaan na voorbeeld toe hier, sal jy sien hier soos verskillende afdelings. So single activity sal wees dat dit is net so een bladsy. Daar's nie verskillende onderafdelings nie. Dit is net so een afdeling, dis single activity. Social formaat, dan lyk hy soos 'n forum. Ek weet nie baie van julle bekend is met die woord forum nie, maar vir aanlyn portale is dit tipies waar jy kan jy tik iets en ander mense kan daarop reply en hulle kan nou weer 'n nuwe ding skep. Dit is nie iets wat mense baie gebruik in ons konteks nie. Ons sal dalk hoofsaaklik temas gebruik. So kom ons sê jy skep 'n kursus of jy wil 'n kursus vir jou leerders skep, kom ons sê vir lewenswetenskappe, dan het jy nou jou eerste tema is DNA, jou tweede tema is mitose ensovoorts. So tema, weeklikse formaat, dis tipies ek sien nogal die taalvakke gebruik 2 weeklikse formate. So as jy 'n taalvak gaan jy dalk weeklikse formaat kies, waar ander vakke wat meer met temas werk sal jy dalk 'n topics format kies. Wat baie lekker is van Moodle, soos ek sê, is daar is duisende plugins. So wat ons byvoorbeeld hierso het, as ek nou my
my blad gaan probeer edit. Ekskuus, ek is As ek redigering aanskakel, dan kan ek veranderinge maak op my blad. Dan sal julle sien hierso wat ek het is 'n plugin. So as jy wil hê jou formaat moet bietjie anders lyk, dan kan jy altyd gaan en sê Moodle, jy Google Moodle formats. En onder Moodle formats kan jy dan nou 'n klomp korsformats, 'n klomp plugins kan laat installeer. Weer eens, jy kan dit net doen as jy die administrateur is, maar as jy daar toegang het tot tot die administrateur, wat dit vir jou kan doen, is daar verskillende tipe formate. Daar's regtig oulike maniere om dit voor te lê, soos met 'n mind map ensovoorts. Party van die goed's bietjie kompleks, maar ons het byvoorbeeld, ek hou van die idee dat ek die goeders kan expand and collapse. Verskoon asseblief my beperkte Afrikaans met hierdie tegniese terme, maar ek wil dit kan expand and collapse. So ek wil kwartaal 2 kan toemaak as kwartaal 2 verby is, en dan weer kwartaal 3 oopmaak wanneer dit kwartaal 3 is. So, dis wat die formate aanbetref, en dan, ek hardloop nou 'n bietjie uit tyd, gaan die meeste van die res van die goed, hierso kan jy nou kies vir hierdie skaak, byvoorbeeld het ons 30 lessies in ons boek, en nou gaan ons sê save and display. Jy sal sien, so dit was heel eenvoudig. Nou kan jy sien, ek het die eerste ding wat hy vir jou gaan vra is om jou nuwe gebruikers in te laai. So weer eens, daar is administrasie wat gebeur op die webwerf se vlak, en ons administrasie wat gebeur op die vakvlak. So administrasie op die webwerf vlak is waar jy gebruikers byvoorbeeld byvoeg, dis waar jy nuwe kursusse skep. En dit is goeders wat op die webwerf vlak gebeur, en as onderwyser kan jy sekere goed administreer op die binne in die vak, soos byvoorbeeld die skep van inhoud. So hierso, jy gaan net 'n leerder kan byvoeg as hy reeds op die stelsel is, en as jy dan nie toegang het tot om daai veranderinge te maak nie, sal jy nie nuwe mense kan bysit nie. Maar kom ons gaan net na die inhoud toe. Ek wil net vinnig, en hopelik kan ek vir julle binne so 2 minute wys hoe eenvoudig dit is om inhoud te skep. So eerstens, elke kursus gaan begin met so forumpie. Nou hierdie forumpie is waar jy boodskappe vir almal wat op jou kursus is kan stuur. En wat lekker is daarvan is, dit gaan na die leerder se e-posse toe, maar die leerder kan dit altyd hier kom lees. So dit is 'n georganiseerde groep, of 'n plek met al die boodskappe wat jy gestuur het, georganiseer. En jy kan, daar's baie maniere om dit te bestuur, sodat die belangrikste boodskap die bo bly, sodat boodskappe net vir 'n sekere tyd beskikbaar is, en wat ook al. So daar's baie goed wat mens daar kan doen. Dit is 'n tipe forum. So as jy belangrike inligting vir die leerder stuur, dan kan die leerder nou weer daarop reageer. Nou elke kursus sal met so gedeeltetjie begin, en jy kan nog ander goeders byvoeg wat jy graag wil hê moet deel vorm van hierdie begin van jou kursus. Dan het ons nou hierdie 30 temas wat ek gesê het, en my eerste tema gaan ek noem the chessboard. So, sodra daai enetjie nou daar opkom, gaan ek net vir julle wys dat binne in hierdie tema wil ek nou gaan byvoeg of 'n aktiwiteit of 'n resource. So 'n resource is iets wat die leerder die resource, hier is al die tipe aktiwiteite en resources wat ek kan byvoeg. So hierso is 'n bietjie 'n paar goed. Ek wil net gou vir julle wys hoe eenvoudig dit is. As ek net vinnig 'n PDF dokument hierso wil inlaai, of enige dokument, as ek enige iets net vinnig wil inlaai, kan ek dit letterlik net drag and drop. En dan is hy daar. En dan kan jy gaan klik op edit, as dan nou verskillende maniere is wat jy wil hê, dit moet vertoon. So, baie eenvoudig om goeders op te laai, wil dit net vinnig delete. Okay, dan
Maar dis nie wat ek wil doen nie. Ek wil byvoorbeeld vinnig vir hulle 'n lesie oplaai. So hierso is 'n paar goeders wat ek kan doen. So die verskil tussen aktiwiteite of activities en resources is 'n resource is iets wat die leerder nie noodwendig daar's nie verwagting van hom om te reageer nie. So byvoorbeeld 'n boek. 'n Boek is letterlik 'n EPUB boek wat jy kan oplaai en weer eens jy kan oulike goed met hierdie EPUB boek doen. So byvoorbeeld jy kan net eers die eerste paar boeke of die hoofstukke daar intrek en jy kan gerus gaan kyk na siavula.com. Hulle het 'n klomp gratis EPUB boeke wat jy dan nou hoofstukke kan intrek in hierdie eerste module van jou. So 'n file is doodnormaal enige laer. Dit kan 'n video wees, dit kan iets wees wat jy van jou rekenaar wil oplaai hierso. Kan jy nou daar gaan kies en dan is dan weer eens verskillende opsies om dit te vertoon. 'n Folder is nou maar net 'n klomp layers wat jy in 'n houer opsit. Ek gaan hierdie komplekse goed vir eers net skip. 'n Label is maar net ietsie wat jy hier wil vertoon en jy kan dit redigeer soos wat jy wil. Dis WYSIWYG, so jy kan nou 'n label daar gaan sit en eintlik iets as 'n inhoud hier op die voorblad vir die leerder weergee, soos wat daai prentjie nou net daar vertoon het, sal 'n label hier vertoon. En dan 'n page is maar hoofsaaklik wat ons gaan gebruik. So die page is maar waar jy dan nou jou eie redigerings kan gebruik. So hierso het jy weer eens ons noem dit 'n WYSIWYG, what you see is what you get. 'n WYSIWYG waar hoe jy dit hier vertoon as die leerder op daardie skakel klik, is dit hoe dit gaan lyk. So ek gaan hierso sê the chessboard. En wat ek hier byvoorbeeld gaan invoeg is ek het nou 'n videoetjie gemaak vir die leerders. Ek kry hierso. Hierso het ek 'n videoetjie gemaak vir die leerders van die skaakbord en ek wil graag dit hierso in vir hulle insit. So hierso gaan ek net daar klik op, is nou verskillende goed wat jy kan byvoeg. Ek gaan daar sê insert media en onder video gaan ek die skakeltjie inby. So jy kan enige YouTube video kan jy hierso inlaai en dan is daar nou 'n paar opsies wat jy kan bysit as jy wil. Ek gaan hom net so los en as ek nou ekskuus, ek het 'n fout gemaak. Hierdie gedeelte hier is jou beskrywing van wat op die waaroor hierdie bladsy gaan. So jy hoef niks daar in te vul nie en vir nou gaan ek nie. Hierso gaan ek net my skakeltjie inlaai, gaan dalk met oor. Ja, en dis nou wat die leerder gaan sien. So as ek terug gaan na die bladsy toe, sal jy sien hierso het ek nou my temaatjie geskep. Daarso het ek my lesie. Daar's die ikoontjie vir 'n lesie. As ek op daai klik, dan het ek nou hierso 'n videoetjie, 'n YouTube videoetjie wat ek vir hom ingesit het. Ek weet nie of ek iets fout gedoen het nie, lyk of hy nie nou wil speel nie. Ekskuus, ek bietjie ek het nie gewoonlik probleme nie. Ek het nou 'n probleem. Maar ek wil nie nou tyd spandeer om daai probleem uit te sorteer nie, maar dit is regtig gewoonlik dit so eenvoudig. Ek dink ek het 10-1 net iets belangriks gemis daar. Wat ek wel nog vir julle wil wys is die aktiwiteite. Die verskriklike oulike en baie aktiwiteite wat saam met hier kom. So van die speletjies wat ek nou net vir julle gewys het is plugins wat jy maklik en gratis kan kry en saam met jou en kan laat installeer op jou stelsel en dan sal hulle as aktiwiteite hier beskikbaar wees. Maar hierso is net van die aktiwiteite. So byvoorbeeld Moodle, meeste van die formele assesserings wat ons by Elroy doen ons met assignments. So assignment is maar waar die leerder iets moet inhandig. Dit kan regtig enigiets wees. Dit kan 'n PDF dokument wees, 'n video, 'n PDF, maar hy moet iets elektronies inhandig. Dis 'n assignment.
En dan kan jy nou kies hoeveel tel dit vir die, as deel van jou punteboek ensovoorts. En jy kan hom ook beperk met wat hy mag inlaai. 'n Chat is baie oulik, dis amper soos WhatsApp, so 'n real-time chat waar die een student 'n tik en sy boodskapie kom op en jy kan antwoord en jou boodskapie kom op. So hierdie is ook oulik. 'n Choice is nie noodwendig multiple choice nie. Dit is 'n multiple choice, maar dit is nie noodwendig 'n quiz nie. Dit sal tipies iets wees wat jy aan die einde van jou moduletjie sit en jy sê, okay, het jy hierdie verstaan? Ja, baie, so min niks. Dit is tipies net so een vraag wat jy vra met multiple keuse. Ek hardloop nou vinnig hier want ons 'n paar goedjies wat ek regtig wil wys wat baie oulik is. 'n Database is een van daai. 'n Database is verskriklik oulik want wat dit doen is dit gee vir jou as onderwyser, jy kan 'n database skep met velde, maar die inhoud van die database moet die leerder skep. Jy kan dit ook skep, maar byvoorbeeld, jy kan in hierdie Bybelkursus wat ons doen, is gaan kyk ons na verskillende tekste wat gebruik word en watter tipe teks is dit. En so kan jy dit nou in 'n database gebruik. As jy dink aan iets soos toerisme, kan jy 'n database skep waar leerders verskillende ikone, wêreldikone kan insit, en dan het jy die velde geskep, wat is die ikoon se naam, in watter land is dit, watter tipe toeriste aantreklikheid is dit, ensovoorts, en dan bou jy as 'n klas hierdie databases op. So dit is 'n baie oulike funksie of aktiwiteit waar die leerder iets moet inhandig. En dan het ons eksterne tool. So eksterne tool is nou tipies soos My Open Maths. Feedback is tipies waar jy vir die student vra, amper soos 'n quiz, maar dit tel nie. 'n voorbeeld van 'n forum is soos 'n Q&A waar studente kan vra en hulle kan mekaar se vrae beantwoord. En elkeen van daai is 'n tema. 'n Glossary is net so oulik. So 'n glossary sal baie goed werk in tegniese vakke waar jy byvoorbeeld woorde weer en weer gebruik deur jou vak, soos mitose. So leerders of die onderwyser en of die onderwyser kan woorde skep binne in hierdie elektroniese woordeboek en oral in jou kursus waar daai woord verskyn, kan jy oor hom gaan hover en dan gee hy vir jou die definisie wat in die woordeboek ingelees is. So baie oulik. En dan 'n les van hierdie goedjies is bietjie kompleks, ek gaan dit skip, maar die quiz is nou weer baie oulik, dis waar jy letterlik 'n vraestel kan skep met tyd, waar tyd gehou word en jy het verskillende tipe vrae, soos multiple choice, fill in, randomizers, baie oulike goed. Ons sal verseker, ek is seker as daar mense is wat belangstel, sal ons bietjie opleiding doen, veral met quiz, want is iets wat mense verskriklik baie sou gebruik. En van die ander gaan ek vir nou eers 'n skip gee, sodat ons nog 'n bietjie tyd het om 'n paar vrae te beantwoord. Maar basies wat ek sou gedoen het vir hierdie spesifieke ding is ek sou 'n quiz geskep het. En binne in my quiz sou ek byvoorbeeld vir die student multiple keuse vrae byvoorbeeld gegee het. Daar's baie oulike goed wat jy kan doen, soos jy kan 'n prentjie insit en die leerder moet op die regte plek in die prentjie klik om die antwoord reg te kry. So dit is nie net vir hoërskoolleerders nie. Ek het nou nog net ervaring met hoërskoolleerders om die te gebruik. Dan is dit nie nodig om so kreatief te wees soos met die kleiner kinders nie, maar ek is nou opgewonde om bietjie te sien hoe ons hierdie ding kan toepas en kan gebruik om bietjie kleiner leerders ook 'n geleentheid te gee om met aanlyn platforms te werk wat ons as onderwysers skep, nie net wat ons by ander mense kry nie. Wat ook wonderlik is, soos Wolkskool, dis fantasties. Maar wat lekker is van Moodle is ek as onderwyser kan 'n platform skep en my eie kreatiwiteit gebruik om iets ouliks en kreatiefs vir die leerders voor te lê en myself toe te pas. Toe te rus met nuwe vaardighede wat die wêreld vir myself oopmaak, wat hierdie leerruimte vir myself verder en verder verbreed. En dalk 'n bietjie nuwe lewe in my beroep kan inblaas. En ek dink nou is 'n ideale geleentheid om bietjie blootstelling te kry aan sulke tipe goeders. So julle, ek is regtig jammer, ek het baie vinnig hierdie laaste rukkie probeer praat. Ek hoop daar is nog 'n tydjie Johan om vrae te vra. Sal jy my help om dit bietjie te administreer asseblief? Yes, Pieter, as jy net jou screen share kan afhaal, dan gaan ons
Okay, julle is meer as welkom om te leef, vir die wat wil sit en luister na die vraag en antwoord sessie, doen so voort. Pieter, net voordat ons gaan, net is baie belangrik. Die mense besef hier is 'n inleidende sessie, so daar is altyd dan 'n vraag en aanbod. So nou gaan die mense het gevra vir opvolg en Koot het byvoorbeeld al klaar in die chat se voorstel gemaak. Sal jy bereid wees as hulle voorstelle maak en ons lees deur dit om dan 'n opvolg te bou rondom die voorstelle wat ek net gespekuleer wat is nodig in hierdie sessie, maar ons weet ons het nie idee nie. So ek sou dit waardeer as julle dan die voorstelle in die chats kan sit, hoe julle dit gebruik, waarvoor julle dit sou wou gebruik. So kom ons antwoord net gou hier. Ek dink hierdie vraag is 'n baie duidelike vraag. Ek dink ons baie skole met Moodles, maar wat dit nie gebruik nie, want die onderwysers weet nie hoe nie. So dit lê nie daar op die rak. So die een vraag van Dion, hy vra, ons gebruik Moodle by die skool. Die vraag wat nou gevra word is, hoekom Moodle? Hoekom eerder Moodle as Office 365 Teams, Class Notes, as Office 365 Teams, Class Notes en Forums het? Hoekom sal ek eerder wil Moodle? Ek moet eers bely dat ek is nie so ek weet nie wat noodwendig die krag van Teams of Office 365 is nie. So ek het so 'n bietjie probeer kyk, byvoorbeeld Google Classroom, hoe vergelyk dit. En die een ding wat ek maar wel kon optel is dat dit almal het sy pros en cons. Moodle wat lekker is van Moodle, dis jou Moodle. Jy kan hom manipuleer soos wat jy wil. Jy kan jy die krag om sy databasis te manipuleer, maar natuurlik om dit effektief te kan doen, het jy daai tegniese vaardighede aan die agtergrond nodig. Moodle is geskep met die oog op onderrig. Teams in 365 nie. Teams se toepassing is baie wyer. So hy het net nie daardie tipe goeders wat ons nodig het om eenvoudige aanvraag wat by onderwysers is te maak nie. So met ander woorde, byvoorbeeld, 'n goeie voorbeeld is die tipe vrae wat jy kan skep wat outomaties kan merk is baie beperk in vergelyking met jy kan letterlik met Moodle kan jy fisiese wetenskap jy weet daai diagrammetjies wat is hulle nou weer loosdiagramme kan jy merk. Jy kan vrae skep met loosdiagramme. Nou ek weet wat 'n ander platform gaan dit vir jou skep behalwe die LMS'e. En jy kan dit doen want instansies soos skole, soos universiteite gebruik dit en hulle sien okay, we have a need for this. Dan skep hulle 'n plugin en maak dit gratis beskikbaar. En dis wat lekker is van Moodle. As ek iets wil kan doen vir Elroy, dan gaan Google ek dit en ek het bitter selde nog nie gekry wat ek wil nie. En ek dink dis wat Moodle lekker maak is hy is customizable vir hoe ons dit wil gebruik. Ja. En vir 'n onderwyser wat ek dink die uitdaging sal wees is het jy toegang om daardie installering te laat doen? Sal jou skool jou toelaat om sekere goed te laat installeer? As hulle nie doen nie, dan is dit dalk 'n moeilike situasie. Ja, so Pieter, ek weet jy installeer sulke LMS'e by skole. En mense kan jy mos maar verseker kontak. Dis welkom. As hulle wil hê jy moet help. En as ek dit reg verstaan is Moodle is modulêr. Met ander woorde, jy kan hom bou. Dis soos Legos. Ja. Jy kan hom bou soos wat jy in jou kop is. Waar Teams is soos 'n boksie. Jy kan hom draai. Jy kan net doen wat Teams wil hê jy moet met hom doen. Ja. Jy is beperk tot die grense wat Teams sal stel, waar elke skool se Moodle kan anders lyk. En as Teams meer kragtiger was as Moodle, sou al die universiteite op Teams gewees het, maar nou is al die universiteite op Moodle. Ja. Ek sou sê dis baie meer kragtiger. Ja, ek dink as daar mense is wat dalk belangstel in iets wat soortgelyk is soos Moodle, waar nie noodwendig op al die wat baie eenvoudiger is om te gebruik en waar jy as onderwyser kan gebruik, Canvas, wat is dit, Instructure Canvas. Jy spel dit INSTRIC, Instructure, T-I-R-E, Instructure Canvas. Is 'n baie oulike, eenvoudig en gratis vir onderwysers om te gebruik. So en dit sal jou nou 'n baie goeie idee gee van wat Moodle ten minste kan doen en dan kan Moodle soveel meer doen.
En so as instructor vir jou goed werk en jy wil meer kan doen, dan is Moodle 'n opsie wat jy as skool dalk kan oorweeg. En instructor is dalk net maklik en intuïtief om te gebruik. Ja, dankie Pieter. Ek dink die groot ding is die volgende opleidingssessie dink ek behoort ons te fokus op, okay, my skool het Moodle en ek het al op die rak vir die laaste 10 jaar. Ek as onderwyser, want nou vir die eerste keer het ek hom nodig. Voordat het ek hom nog nooit nodig gehad nie. Kan ek hom nou optimaal gebruik? Ek kom sê hoërskool maak nie oop hierdie jaar nie. So ek dink ek en jy kan tyd en datum gesels en dan dan kan die mense in die chats voorstelle los en dan kan ons rondom dit bou. Maar Jessie, baie dankie Pieter vir jou tyd. Ek weet jy het nou moeite gedoen om bietjie vir jou aanbieding by mekaar te slaan, so dankie daarvoor en dankie vir almal wat vandag kom en luister. Ja, dit is 'n plesier en ek wil maar net vir julle onderwysers wat wel hier is sê well done. Eerstens dit sê vir my dat dit is dat julle is bereid om bietjie buite die boksie te dink en dalk julle self bietjie uit te daag om 'n nuwe benadering te kry en julle doen dit nie net vir julle self nie, ek weet julle doen dit vir die leerders en daarvoor wil ek julle regtig prys en dankie sê dat baie van julle regtig buite julle comfort zone gaan om hierdie te probeer doen. So sterkte met dit, julle sal beloon word daarvoor, ek beloof. Dankie Pieter, dankie julle. Dis julle. Julle laat weet oor 'n opvolgsessie en hierdie webinar sal weer beskikbaar wees op die online kursusse portaal verlede by onderwysers.co.za. Goed, baie dankie Pieter, totsiens julle. Dankie Johan, goed gaan julle, totsiens. Totsiens. Totsiens julle. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lekker dag en geniet die res van julle week.